Watter verbinding het die hoogste dampdruk? Die korrekte antwoord is D, propaan. Dampdruk en kookpunt is omgekeerd eweredig aan mekaar. So, hoe hoër die dampdruk, hoe laer die kookpunt. Ons is dus op soek na die verbinding met die laagste kookpunt. En die laagste kookpunt hou verband met die swakste intermolekulêre kragte. A is 'n karboksielsuur, metanoolsuur, met sterk waterstofbindings. B het die formielgroep en is dus 'n aldehied. Etanaal is die korrekte IUPAC naam. Etanaal is polêr, so ons het te doen met dipool-dipoolkragte. Dit is swakker as waterstofbindings, maar sterker as Londonkragte. C is etanol. Hier is ook sterk waterstofbindings teenwoordig. En dit bring ons by D, propaan. Propaan is 'n alkaan. Die alkane, alkene en alkyne het slegs swak Londonkragte. Propaan sal dus die swakste intermolekulêre kragte hê, die laagste kookpunt en dus die hoogste dampdruk.